Goeiemorgen, dit is vrijdagoggend, die 17de Mei 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Die afgelopen 3 dae het ons so 'n bietjie gewerk deur SBB's visie, die missie, die doel, wie is ons, met wie assosieer ons en met wie assosieer ons nie. En vandag gaan ons dan 'n tydjie stil staan by die betekenis van daardie embleem wat julle daar sien. Die beeskop met die wit horings, die geelkop. Dit alles het betekenis. Met die nadering na die verkiesing, terwyl daar baie klein protesies deur die land plaasvind sonder om veel aandag te trek, wat nie die koerante haal nie. 'n Situasie wat na 'n punt toe loop, en daai punt is die verkiesing, waar almal praat en beloftes maak van wat hulle vir wie gaan doen wanneer hulle aan bewind kom, of dan wanneer hulle die gesag ontvang om 'n nuwe regering saam te stel. Terwyl daai beloftes gemaak word, is daar baie realiteite binne in Suid-Afrika wat glad nie raak gesien word nie en waarop mense ook glad nie fokus nie. En dit is die grootste enkele bedreiging en niemand praat daaroor nie. En dit is die totale ineenstorting van die staat, van dienslewering, van kommunikasie, die in mekaar storting van die regering en die vermoë om te regeer en die vermoë om bevele na onder uit te sit. Ons kan voorsien dat in so 'n situasie waar totale anargie heers, dat die weermag, sowel as die polisie, self sal verval en opbreek in kleine groeperingkies wat aangewend sal word tot voordeel van sekere persone, of dan warlords, of dan sekere bendegroepe. Ons kan ook aanvaar dat daar baie bendegroepe sal ontstaan vanuit so 'n situasie, en dat die laaste ding in enige iemand se gedagtes die veiligheid van die inwoners van Suid-Afrika sal wees. Dis die tyd waar ons die punt bereik het waar dit elkeen vir homself is, waar niemand by mekaar gaan kom, niemand mekaar kan ondersteun nie, niemand 'n nommer kan bel om hulp te ontbied nie, waar jou sekuriteitsdienste nie meer hulle radio's beantwoord nie, of dan die selfone beantwoord nie, wanneer daar nie meer water is nie, in die krane nie, riool word nie gepomp nie, daar is nie elektrisiteit nie, en elkeen op homself aangewese, en dit is waarvoor ons visie saamgestel het. En ek herhaal net die visie, die skep van 'n veilige omgewing vir 'n volhoubare, progressiewe voortbestaan. En die missie wat ons gister gedoen het, is om 'n georganiseerde, beskermende, geografiese area te verseker, dit in stand te hou en te ontwikkel, waarheen enersdenkende, behoudende persone kan migreer, tydelik of permanent, afhangende van die tydperk van so 'n situasie. Tydens 'n situasie van politieke of enige ander vorme van onstabiliteit elders in Suid-Afrika en Namibië. Ons kyk na 'n paar dinge. Ons kyk na die vermoë om onsself, ons mense, in 'n geografiese gebied te kan beveilig, om op groot skaal kommersieel voedsel te kan verbou,
om te sorg dat ons mense, eenigsdenkende, behoudende mense, dat ons almal kan oorleef, of soveel van ons wat moontlik kan. So ek het ook die doel met julle gister bespreek, en ons staan dan vandag dan nou stil, soos ek gesê het, by die betekenis van SBB embleem. En ek doen nou hierdie paar goed juis, sodat mense kan verstaan waaroor SBB gaan, dat dit 'n nasionale visie is, dat dit nasionaal tot voordeel van mense wat 'n behoefte ervaar aan veiligheid daar bestaan, maar ook met 'n doelgerigte taak om veiligheid van mense te verseker binne ons groter, veiliger geïdentifiseerde area, soos vroeër genoem. Ons kyk daar na die skedel, dis die geel gedeelte. Die skedel symboliseer ons verbintenis tot 'n beveiligde geografiese gebied, wat die basis vorm vir standvastigheid, onafhanklikheid en beskerming. Ons lede verskaf die lewe in die skedel. Dan die geel of goudkleur wat ons dan sien aan die kopbeen self, dit symboliseer ons Christelike geloof in die drie-eenheid van Vader, Seun en Heilige Gees. Die horings, dit symboliseer ons verbintenis tot vryheid en vermoë om onwrikbaar ons eie te beskerm deur 'n goeie, georganiseerde en robuuste leierskap en lede betrokkenheid. En die wit van die horings symboliseer ons reinheid voor God en onwrikbare stryd teen ongeregtigheid van God se tweesnydende swaard. En dan ons logo, dit wat ons sê, waar loyaliteit, integriteit en waarheid seëvier. By SBB is daar net een rigting, en dis vorentoe. Dat in die chaos van dit wat ons voorsien in Suid-Afrika kan gebeur, as gevolg van menigte van situasies, wat kan aanleiding gee tot geweld, grootskaalse geweld en anargie, selfs op nasionale vlak, moet ons doel wees om 'n oorlewingsmoontlikheid daar te stel. 'n weldeurdagte, gewaardeerde waardering wat vir ons tot by handelswyses lei, waarvan sekere handelswyses by spesifieke omstandighede toegepas sal word. Ons moet besef dat daar ook baie ander organisasies is. Ons moet besef dat daar mense is wat baie beplannings doen, meestal gefokus rondom woonbuurte, klein dorpies, terwyl ons sê, ons moet groepeer, migreer en groepeer in groot getalle, want getalle is mag en ons oorlewing lê in getalle, sodat ons 'n normaliteit kan verseker in 'n veiliger streek deur wet en orde te kan herstel, voedsel te produseer, voort te gaan met onderwys, asook om die integriteit van die gebied effektief te kan beskerm. Daarom dan die kern van oudgediendes, en waar ons kennis kan oordra na 'n jonge generasie, 'n jonge geslag, sodat die toekoms ook verseker kan wees, dat wanneer ons anderkant hierdie situasie van chaos en wanorde uitbeweeg, daar 'n mooi toekoms vir ons en ons kinders kan wees.
Ek herhaal, dat daar baie mense is, wat waarskynlik ergens in die land kan wegkruip, kan oorleef, en die vraag wat ek altyd vra, wat is dan die bydrae wat jy gelewer het, tot die oorlewing van eenigsdenkende, behoudende medeburgers, ons mense, en dit is 'n belangrike vraag, en dit is waaroor elkeen van ons moet besluit. Gaan ons werk vir 'n groter nasionale plan, of kyk ons net om jouself, jou eie eiendom, en die dorpie waarin jy is, te probeer beskerm. Onthou net, geen kosaflewerings, brandstof, water, riooldienste of elektrisiteit gaan beskikbaar wees nie. So dit sal bitter moeilik wees in so 'n tyd om daar deur te kom, en ons glo dat by SBB het ons 'n oorwoë plan geskep wat nie net die veiligheid van ons mense waarborg nie, maar ook die herskep van lewe, weer 'n toekoms te bou en te sorg dat daar orde bestaan. Ongeag hoeveel, hoe groot ons is, wat ons getalle is, ons sal oorleef en ons sal weer vorentoe gaan. Daar is net een rigting en dit is vorentoe. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek is dan maandagoggend weer terug by julle. En dan sal ons weer kyk hoe staan die wêreldsake, hoe lyk dit in Suid-Afrika, waarheen is ons almal op pad, wat lê voor die deur, en dan wil ek sê, wêreldwyd is daar probleme, en nie net in hierdie mooi land Suid-Afrika nie. Mooi loop.